In Ink Luisterstories bied aan Willem de Wyle, voorgelees deur Wynand Skooman. Willem de Wyle was gebore om te jag. Sy eerste verjaarsdag het sy oupa vir hom een van daai bazaar geweertjies gegee wat die kurkproppe skiet. Voor Willem se tweede verjaarsdag kon hy al 'n vlieg uit die lug uitskiet met daai kurkprop. Klein Willem het net die oog gehad en dit was nou maar so. Net so begaaf soos Willem was met die geweer, of 'n ketty, of selfs 'n klip, net so stadig was Willem met die skoolwerk. Kleuterskool daar het sy pa en ma hom op maandag en vrydag by die Stepping Stone skooltjie afgelaai. Dat hy bietjie mak kan raak en kultuur inkry, het hulle gereken. Daar het Willem die hele dag geskree en gehuil om terug te gaan plaas toe, totdat sy ouers hom weer kom optel het na hulle besigheid klaar was in die dorp. Toe Willem die kleuterskool gewoond geraak het hy maar sy tyd verwyl deur onder die klavier of onder die juffrou se tafel weg te kruip. Die kinders was maar net anders as sy swart maats op die plaas en het na skoon geruik, soos boerseep en apple fabric softener wat ma soms by die wasgoed bygegooi het. Hy het later bevriend geraak met die buurtannie se swart kat en daarna het Willem sy ketty in sy rugsakkie weggesteek en sou hy die vinke en die duwe klits in die agterste deel van die tuin. Daar, agter die houtpolpuis waar die ander stadskinders hom nie kon sien nie. Dan sou die kat die vallende voël gryp en vir Willem kom bedank. Toe was sy kleuterskool daar darm meer draaglik. Willem het homself vir homself gehou en net die kat was dankbaar vir sy vermoë met die ketty. Die meisies het hom een keer gesien 'n voeltjie skiet en daarna het hulle hom Willem die moordenaar geterg. Dit was veronderstel om 'n belediging te wees, maar Willem was trots op daai naam. 'n Kind is mos maar 'n kind. Toe Willem skool moes begin, het sy pa en ma weke lank hom voorberei vir sy eerste week in die koshuis. Hulle moes hom leer hoe om 'n tikkieboks te gebruik, sodat hy kon plaas toe bel, en dat daar baie meer wit kinders sou wees as by die kleuterskool. En daar's geen swart kinders nie, en hy moes Afrikaans praat, en nie Xhosa nie. Die maandagoggend het Willem vasgebyt en heel week Afrikaans gepraat. Hy moes skoene dra, en elke dag het die kossies tannie kom inspeksie doen by die sipaas. Hulle naels moes skoon wees, en agter die ore moes geskrob word. Willem kon die sigaretrook ruik aan haar verrimpelde vingers, as hy hardhandig sy kop links en regs pluk, om binne in sy ore te kyk. Vir Willem was dit hel. Vrydagmiddag tel sy pa en ma vir Willem op, wat toe al lankal vir hulle sit en ongeduldig wag op die koshuis se trappe. Hy gooi sommer sy tasse agter op die bakkie en gaan staan selfs agterop met sy hande op die tralies. Willem wou sy vryheid voel deur die warm wind deur sy hare te laat waai, heel pad terug plaas toe. Daar waar oupa se pelletgun vir hom wag. Hy sien sommer hoe Hansgat die vinke geraak het, daar by ouma se hok die week wat hy moes skool gaan. Sy vryheid was van korte duur, want maandag toe pa en ma hom wakker maak vir skool, vra Willem verbaas, "Wat? Alweer?" Dis toe die eerste keer dat Willem hoor sy skoolvonnis is vir 12 jaar en nie net 5 dae soos hy gedink het nie. Hier teen Sondagmiddag begin Willem se skouers hang, sy lip blaas op,
en hy kry sommer 'n knop in sy keel as hy dink aan skool. Maandag en Dinsdag kon Willem nie 'n enkele toets deurkom of eers 1 bladsy se huiswerk gedoen kry nie. So erg het hy verlang jagveld toe. Woensdag was hy weer half kind vir 'n dag en het daarom iets probeer inkleer of 'n toets deurblaai. Maar Donderdag en Vrydag kon niemand Willem sy energie beteel soos hy opgewonde begin raak het oor die naweek wat kom nie. Want dan was hy weer vry. As pa voor die koshuis verby gery het, het Willem sy tasse sommer so in die ry agter op die bakkie gegooi en geskree. Go, go, go! Dan het die koshuisvader agterna gehol en maar gewag met die pak briefies wat die onderwysers deur die week koshuis toe gestuur het, oor Willem se willewragtige gedrag deur die week. Maandag het ma maar die briewe gekry en gelees en gesug. Hoe druk 'n mens 'n plaaskind in 'n stadsvorm in, het sy by haarself gedink. Willem wou nie leer nie. Willem wou net jag. En dan Sondag herhaal die week se patroon om weer. Willem se oupa was al oud toe Willem gereed geword het om 'n kudu te skiet. As sy pa die jagters in die veld gehad het, het oupa gewoonlik vuur gemaak op die ontbytplekkie en gewag dat hulle 'n vars kudu lewer uit die veld bring om die koffie en die broodjies af te rond. Dan sou Willem daar by sy oupa sit en speel of voeltjies skiet totdat die jagters kom. Die probleem was dat Willem te veel geraas het in die veld sodra hy iets gesien het. Hy het 'n helse kabaal opgesit. Dit was voor hy 6 geword het. Op sy 6de verjaarsdag skiet Willem toe sy eerste kudu bil saam met sy oupa. Sy oupa trek Willem tot by sy onderbroek uit en druk hom in die kudu se buikholte in en laat hom rol in die bloed. Hy was nou ontgroen en voortaan 'n volwaardige jagter. Daarna moes sy pa en sy oupa net die man terughou, want hy was te vinnig vir enigiemand anders. Nog voor die jagters eers die kudu deur hulle scopes kon opspoor, het Willem al laat loop met die oop visier. Dan lê die bil daarso en die jagters kry niks geskiet nie. Toe moes Willem maar weer by oupa loop sit en vuur maak, ten minste totdat pa se jagters iets geskiet het. Na ontbyt mag Willem weer saam jag, maar eers na pa hard gepraat het. As 'n jagter iets dalk gekwes het, was Willem geroep. Dit was soos om 'n jakkalshond los te maak agter op die jagbakkie, soos Willem daar losgetrek het, met sy 303 Lee Metford met die oop visier. Kompleet soos die honde op 'n bloedspoor. Daar gat hy. Willem kon 'n bloedspoor so vinnig volg, dat die sondebok jagter omtrent moes draf om by hom te hou. As hy nog staan en hyg, dan skiet Willem al sommer so uit die skouer uit die kwesbok dood. Toe hoërskool nader kom, het sy pa begin besef hy kan nie meer vir Willem in daai hok druk nie. Hy pas net nie daarin nie. En in plaas van standaard 6 gaan skryf Willem toe sy PH-eksamen. Die eksaminator het later gesê Willem het glad niks ooit geleer nie, of enige boek oopgemaak nie, maar hy het byna volpunte geslaag vir sy eksamen. En vir die skietdeel van die eksamen het hy volpunte gekry. Toe leef Willem sy droom. Die boere het almal geweet van Willem en jy sou hom ver hoor aankom met sy 4x4 Toyota met die stikkende exhaust. Hy het so gereeld die exhaust afgery oor die klippe, dat hy later maar gelos het om hom reg te maak. Willem het wille donkies loop skiet by die Deprees en die wille beeste by oom Gerry gaan skiet. As die jagters gekwes het Willem sommer van die buurman se kant af voor die draad gekom en sou sommer die kudu's in hulle spore stop. Hy het maar net geweet hoe die goed se koppe werk. Wind af en wind op het nie saak gemaak nie. Willem het dan self soos die veld geryk. En toe hy begin professioneel springbokke skiet vir die uitvoermark, was Willem se dag en nag omgeruil. Hulle kon maklik 6 tot 700 springbokke in 'n nag skiet. A-klas was kopskote en beste prys voorbetaal deur die Amerikaners se trokke. B-klas was bladskote en effens minder betaal. En C-klas was pens of holskote soos Willem hulle genoem het. En daai bokke was ook gelaai deur die trokke, maar nie voorbetaal nie. Dis met die skietery daar in die verre Karoo dat Willem toe vir Marai ontmoet het. Sy het vir wilde Willem mak gemaak en ingebreek en vir hom 'n rigting huis toe gegee.
Iets wat Willem nooit besef het, hy eintlik na gehinker het nie. Sy het vir hom kospakkies ingepak, met pepperminte by, en 'n lappie ingesit om die bloed van sy hande af te vee. En sy het sy klere gewas, en toe ruik sy hemde ook skielik na appelstyfsaft. Maraai het na die boeke omgeskien, terwyl Willem en sy oopversier die geld geprint het. Toe klein Jana gebore word, toe bou Willem en Maraai hulle eie lodge waar die oorseese jagters toe kon kom om te skiet. Willem het laat aande begin skiet vir die oorseese jagters en moes gereeld oggendure huiswaarts keer na 'n harde dag se jag. Een laat nag ry sy cruiser en 'n spoorwegtrok in mekaar vas op 'n blinde hoogte. Die ongeluk was niemand se skuld nie, maar net Willem het dit nie oorleef nie. Willem de Wyle, of Willem die moordenaar, sê oom Dominee by sy begrafnis. Die man wat nêrens ingepas het nie. Was daar maar meer soos hy. Dit was 'n produksie van In Ink Luisterstories. As jy daarvan gehou het, volg gerus ons kanaal deur die subscribe knoppie hieronder te druk. Lewer asseblief ook kommentaar op die stories en vertel vir ons wat jy daarvan gedink het. Dit sal ons in staat stel om nog baie meer soortgelyke stories aan jou te bring.